Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die grootste fout wat 'n mens kan maak in hierdie lewe is om jou waarde as mens te koppel aan die omstandighede wat jy deurgaan. En wanneer ons sukkel met gevoelens van onwaardigheid, sal harder werk en jouself beloof om beter te doen nie noodwendig verander hoe jy voel nie. Dit is amper soos om 'n ou huis met 'n gebreekte fondasie te probeer opknap. Jy kan elke vertrek versier, maar die vloere en plafonne sal net bly sak totdat alles op die einde van die dag ineenstort. Jy moet die fondasie aanspreek. En daar is net een manier om dit te doen, en dit is om jouself te begin sien soos wat God jou sien. Jesaja 43 vers 4 sê: Omdat jy kostelik is in my oë, hooggeag is en ek jou liefhet. Jy moet jouself elke dag herinner aan wat God van jou dink. Nie wat die wêreld dink of wat jy van jouself dink nie. Want dit is wat op die einde van die dag vir jou die stabiliteit en sekuriteit in jou lewe gaan gee wat jy eintlik soek. Het jy enige idee oor hoe God oor jou voel as sy kind? In God se oë is jy heeltemal aanvaar. Dink 'n bietjie, hoe groot deel van ons lewens spandeer ons om aanvaarding te kry van mense, en baie keer doen ons dit onwetend. Dis nou een ding wat jy nie oor hoef bekommerd te wees as kind van God nie. Wat Jesus vir jou aan die kruis gedoen het, het jou heeltemal aanvaarbaar gemaak vir God. Jy word ook as uiters waardevol beskou deur God. Jy sien, daar is twee dinge wat waarde gee aan iets. Eerstens, wie dit besit. En tweedens, wat iemand bereid is om daarvoor te betaal. Jy's 'n kind van God en is duur gekoop deur Christus. Jesus het met sy lewe vir jou betaal. Dis hoe waardevol jy is. Moenie dat enige iemand vir jou vertel dat jou lewe nie saak maak nie. Want dit doen, want God sê so. Here, dankie dat daar geen rede vir my is om vandag onwaardig te voel nie. Help my om myself deur dieselfde oë te sien as wat U na my kyk, en myself elke dag te herinner aan wat U van my dink. In Jesus naam bid ek dit. Amen.